Die week se blogger is Lizette Hartley van Melkkos en Merlot. Merlot is die naam van haar swart kat. Sy maak vir ons 'n kaas en spek soufflé. Vir enige amateurchef is die idee van 'n soufflé nogal iets wat ambisieus. Dis eintlik heel eenvoudig. Daar's net 'n paar basiese reëls. Jy het 'n goeie saus nodig en stywe eierwitte. So wat ons nodig het, is bakkies wat ek gesmeer het met botter en broodkrummels. Ons het botter nodig, meel, room, bietjie melk, cheddar kaas, timie, mosterd, 4 eiers en dan vir die onderkant van jou soufflé 'n bietjie spek en rooi ui marmelade. So om die kaas te maak, smelt ons botter en ons gooi bietjie meel by en dan gooi ons stadig warm melk by en ons klits die hele tyd sodat ons nie klontjies kry nie. Sodra hy dik is, is hy reg, dan kan hy van die hitte afkom. Is hy nou reg? Hy lyk vir my reg. Reg, nou sit ons volgende die kaas by en die sout en dan die timie, die mosterd en heel laaste die eier. En klits tot hy glad is. Perfek. Kry jy vir ons die klitser en dan gaan ek so lank die spek en die eier in die bakkie skep. So ons saus is reg, ons oond is warm. Ek dink ons kan ons eiers klits. Hy is nou reg. Ek dink ons kan die eierwitte in die saus invou. Eers 'n klein bietjie op 'n slag, net so lepel of wat. Baie versigtig, ons doen dit om hom slap te maak. So 'n stadige vou aksie want ons wil soveel as moontlik van die lig in die eier hou, want dis die lig wat ons soufflé gaan help om te rys. Lizette is nogals braaf om vir my dit te laat doen want ek het nog nooit soufflé gemaak nie. Kom ons hoop maar dit flop nie. Dis perfek. Nou is hy reg om in ons bakkies ingegooi te word. Fantasties. Kom ons gaan sit om in die oond. Lizette, ek is geweldig beïndruk dat jy op my eerste keer dit reg gekry het om die soufflé te laat rys. Nou kom ons kyk of hy lekker is. As jy wonder hoekom die bakkies broodkrummels inkry, dit gee vasklou plek vir die eiermengsel om te rys. Hoor net daar. Onthou ook, as jy soufflés maak, moet jy jou ete so beplan dat jy dit dadelik kan bedien omdat dit so gou platval. Dis 'n mondvol hemel hoor. So volgende keer as jy jou gaste wil bietjie beïndruk, onthaal hulle met soufflé.